Ons gaan 'n bietjie nou praat met Edward, hulle voor die Nguni veiling wat hier by Leopards & Lice is. Dit begin 11:00. Kyk gerus uit vir bietjie vir 11:00. Sê Edward, hoe gaan dit? Nee, goed man, goed, dankie. Voel julle oor die veiling vandag? Nee, is opgewonde. Ons hoop jy gaan 'n paar kopers wees. Ons eerste kan nuwe huise gee. Sê my, hoeveel Nguni's is vandag op die veiling? Hierso 100 vroulike diere en dan is hier 12 bulle. Ja, ek sien die bulle lyk nogal mooi. Ek dink die ouens kan 'n bietjie inskakel vir dit. En ja, dankie man. Sê julle, ons kan so 11:00 oor gaan om live te gaan na die veiling toe. Kyk uit vir dit.